is vir die Suid-Kaap forum en ek is op die oomblik hier in Witsand in Suid-Kaap. En ek gaan 'n bietjie met Hendrik Skooman gesels en hy gaan ons meer van die kompetisie vertel. Hallo Hendrik. Hi San-Marié. Ja, dis ons 7de jaarlikse, soos ons het noem, 7th annual Witsand kayak fishing competition wat ons hou hier in Witsand. Dis 'n jaarlikse kompetisie wat ons hou. Die jaar het ons het 42 kayakers wat gaan visvang hierso. Wat die kompetisie uniek maak, ons vang op die see en daar's die geleentheid om op die rivier te vang as die weer nie goed is nie. So jy kan visvang al is die weer swak. So dis lekker. Gister was die eerste dag, vandag is ons tweede dag. Hulle het nogal lekker vis gevang. Hulle het nogal wat baie uniek is die jaar. Hulle het klomp skeepjacks gevang, so is eintlik slender tuna. En nogal paar mooi grootes, 5 kg daar rond. En ons verwag vandag om 'n beter dag te wees. En die kayakers is allemaal in 'n goeie gesindheid. Hulle allemaal hou by die reels. Ons geniet het hier in Witsand. Ons is kayakers van oral van die Weskaap. Dis die grootste visvangcompetitie of die kayakvisvangcompetitie in die Weskaap. Ons kry kayakers van die Kaap, alipad deur tot en met Mosselbaai. So, en ja, ons hoop ons gaan het weer geniet. Is jy reg vir die ding? Rare. Gaan jy op die see uit of net in die rivier? Geniet het hoor. Dankie baie. Bye.